God het 'n besondere woord vandag vir jou. Die oomblik wanneer Jesus Christus opdaag en hoor dit, die Here is besig om op te daag. Jy's op die water, jy's in die storm. Jy weet nie vandag watter kant toe nie, maar die Here sê vandag dat hy is die een wat op die water begin loop en hy is saam met jou in die storm. Die oomblik wanneer Jesus begin opdaag, kyk so bietjie uit, kyk bietjie verder, sien dat Jesus is op pad. Jesus is in jou situasie. Hy bring vandag hoop. Hy bring vandag 'n antwoord. Weet jy wat sê hy? Moenie kyk na die omstandighede nie, kyk na Jesus. Kyk na Jesus. Petrus het so pragtige ding gedoen. In Matteus 14 vers 29 tot 30 sê hy, en hy sê kom, en Petrus het van die skip afgeklim en op die water geloop om na Jesus te gaan. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. Dis tyd om jou oog op die Here te hou. Moenie vrees nie, glo net. Moenie vrees nie. Moenie bang wees nie. Moenie sê Here, ek gaan ondergaan nie. Die Here vat jou hand. Kyk na hom. Jy sien die oomblik wanneer 'n mens na die wind kyk en dink ek sal die wind kan beheer. Ek sal die storm kan beheer. Ek sal op die water kan loop, dan werk dit nie uit nie. Maar die oomblik wanneer jy jou oog op Jesus sit, dan is jy 'n waterloper. Die oomblik wanneer jy op Jesus Christus vertrou, is jy meer as 'n oorwinnaar deur Jesus wat jou die krag gee. Die oomblik wanneer jy na Jesus kyk en jou hand in sy hand sit, dan het jy verander van iemand wat na die natuurlike en die omstandighede kyk, na die ewige en die bonatuurlike en die krag van die Here gaan beginne werk in jou lewe. Daar kom nuwe krag. Jy is 'n golfloper, jy is 'n branderryer, jy is die een wat gaan oorwin. Die golwe kry jou nie meer onder nie. Jesus Christus gaan vir jou die krag gee. Hy vat jou hand, sien dit vandag, glo dit, sê amen daarop. Vertrou die Here. Reageer op geloof, aktiveer jou geloof. Dis in jou. Die Bybel sê as jy glo, is alle dinge moontlik en jy het die vermoë om te glo, want jy sien Jesus Christus raak in jou situasie. Jy vertrou op die Here en daarom gebeur daar dinge. Kom ek bid vir jou. Vader, in Jesus naam dank ek U dat U nou jou hand vat en jou dra en jou beskerm en jou 'n golfloper maak in Jesus naam. Amen en God bless.